Kwartaal 2 begin ons dadelik met deling. Kom ons kyk nou na tweesyferdeling. Voor ons daarmee begin, onthou die volgende. In 'n deelsom het elke getal 'n spesiale naam. Die grootste getal, in hierdie geval 32, noem ons die deeltal. Dan die deler is die getal waardeur ons 32 gaan deel. En die antwoord van 'n deelsom is sy kwosiënt. In graad 4 moet die leerders hulle veelvoude ken. Vir tweesyferdeling gebruik ons die 10de veelvoud van die deler, waarmee ons dan die deeltal opdeel. Kom ons kyk. Ons eerste som, 84 gedeel deur 4. Ek neem dan die 10de veelvoud van 4, wat 40 is. Ek trek dit af van 84 om 44 oor te hê. Ek kan weer 40 aftrek. 40 afgetrek van 44, dan bly daar 4 oor. Dis hoe die som gaan lyk. Ek skryf onder mekaar 40 gedeel deur 4, nog 'n 40 gedeel deur 4, dan die 4 wat oorbly ook gedeel deur 4. Tel die antwoorde by mekaar, dus is 84 gedeel deur 4 gelyk aan 21. Hier is nog 'n sommetjie, 72 gedeel deur 3. Onthou, ek neem die 10de veelvoud van die deler, in die geval is my deler 3, om die 72 mee op te deel. Goed, so die 10de veelvoud van 3 is 30. Ek trek 30 af van 72. 42 bly oor. Nou kan ek die proses herhaal, want daar kan nog 'n 30 afgetrek word. 30 van 42 bly daar dan 12 oor. En so lyk my som. Die 30 en die 30 bring my tot 60 en dan die 12 is ook 'n veelvoud van 3. 30 gedeeld deur 3 is 10, weer 'n 10, 12 gedeeld deur 3 is 4. My antwoord is dus 72 gedeeld deur 3, 24. In stede daarvan om die 30, 30 en 12 onder mekaar uit te brei, kan ek dit ook soos in hierdie geval langs mekaar uitbrei. Eenvoudig, dan 30 gedeeld deur 3, 30 gedeeld deur 3 en 12 gedeeld deur 3, elkeen in aparte stel hakkies, kry die antwoorde en tel by mekaar om 24 te maak. Dis belangrik dat leerders hierdie metode nou oefen. 68 gedeeld deur 4, kyk of jy by die regte antwoord kan kom.